Loft is vers veld, is bykie leeg. Wat hy supporters wil self oorpleeg. Ons fans op Loft is alles. 23 spelers het nolles gekies. Die boels is terug soos voorheen nou spies. Op Loft is. Op een begin nou Perry, hy dra bikini bal. Op hakker is ou ikke en hy skram die ouwens mal. En op vaskop is ou Trevi, hy ook aan die val. Drie bokke dan op slotte, erg het Jason in nood. Maak die ouwens seer, hulle maak die ouwens dood. En vanaand in die kraal, gaan hulle weer groot. Piet van Vrede, vrede in sy hart, hy step die ouwens vrou. Polly score 5 punte, skop al het doen met sy show in gou. En het alles gebeur, so mooi, op Loftes. Buk snij die lekker lijn, sy toukies bietie fijn. Jan is die sal van die span, en hy kry die bal. Hoe hy man kan rand. Jamal kry die bal, hy dink dan vir die hoekie. Sy bene langs jou balk, hoe das keer hy amper sy broekie. En Travis spring in die lig vir die bal, is jy mal. Warik, Boogie het die hat-trick al geland. Sy vleer is so lekker, hy lyk so maar as strand. Vanaand die impakspelers raak aan die brand. Nou akter Jacobi, draf op boel verskyn. Toe ons weer sien, het die arme span verdwyn in pijn. Jan is met sy bloedrooie lokke, en er geef vars in die bokke. Hulle draf op soos trokke. Dis Rugby vanavond, daar is geen sokke. Manne, ek kan dit nie vir julle doen. Julle moet het self gaan doen. Evans speel weer pijk, en Schoemie spuit sy pruik. Jesse Kriel warm, daar gaan die alarm. En daar kom Jesse op gedraaf. Jesse, wie is Jesse? Bring jou familie, om braai het jou man bors. Stink jou bier, op pranas, want vanavond op Loftes.